Met ons Matric graad 789 program klik ons op die 789. Wat ons hier sal doen, ons kies ons klas wat geregistreer is, ons kies ons naam en elke student het 'n wagwoord op sy naam omdat alles van rekord gehou word. Eers is ons verskillende stroke, algebra, breuke, meetkunde, grafieke, integrale getalle, persentasie, heelgetalle en desimale. Sê ons vat byvoorbeeld meetkunde en wat ons sal doen, sal eers met 'n les begin, 'n interaktiewe stap-vir-stap les. Daarna gaan doen ons oefeninge om ons vaardighede te bemeester en dan gaan doen ons toetsgedeelte. So kom ons gaan net die les toe eerste. Hier sit ons verskillende vaardigheidsvlakke van 1 tot 7. So as ek my handjie of my wysertjie op 'n vaardigheidsvlak los, sê dit vir my watter tipe werk ek onder elke afdeling gaan doen. Byvoorbeeld kom ons vat die eerste enetjie, klassifiseer hoeke. Al wat ons doen, ons klik op die volgende knoppie om die volgende stap in die les te kry. Dit verduidelik vir my hoe om 'n gradeboog te gebruik. My simbool beteken grade, my skerphoek, want hy's meer as 0 en minder as 90, my regte hoek, stomphoek, gestrekte hoek, inspringende hoek, groter as 180 en kleiner as 360. Nu kan ek vra vir nog voorbeelde, of ek kan aangaan met my les deur op die volgende knoppie te klik. Hierdie blou wys my hoe ver ek is in my les. Nou, as daar 'n woord is wat ons nie verstaan het in die les nie, kan ons altyd na ons aanlyn hulp toe gaan, die woord gaan opsoek, byvoorbeeld 'n deeltal en dan kry ons vergelyking van daai spesifieke woord. Die woorde wat onderstreep is, kan ons dadelik op klik om daai vergelyking ook dan te kry. Goed, anders gaan ons net aan met ons les, maar kom ons sê ons het nou deur die hele les gewerk en hy's reg tot op die einde. Dan gaan ons nou terug na ons oefening gedeelte toe om hierdie vaardigheid te bemeester. Ons gaan weer onder vlak 1 werk want dis waar ons les gedoen het en hy vra vir my wat een is 'n skerphoek. Dit sal dan wees byvoorbeeld CBE. Ek sit my antwoord in, ek merk hom en dadelik kan ek sien watter was korrek en die wat verkeerd was, sal hy dan vir my die regte antwoorde ook gee so ek kan sien waar ek verkeerd gegaan het. Goed, na die oefening, elke keer as ek hierso op die tydknoppie klik, kan jy sien dat ek verskillende vrae gaan kry wat alles lekraak selektering is. Kom ons gaan doen nou 'n toetsie op daai selfe vaardigheidsvlak 1, want dis waar ons les en ons oefening gedoen het. Skerphoek byvoorbeeld EBA. Die volgende ene en ek sit almal van hulle in. Hierdie blou wys my daar's nog 'n bladsy, so ek gaan vorentoe en nou gaan hy vir my vra wat een is my gestrekte hoek. Waar ek dan dit sal vat en ek sal dit dan gaan insit. Sodra ek klaar sê ek eindig toets. Hy word gemerk. Wys my watter is reg en watter nie. En nou kan ek aangaan na die vorige bladsy toe, ook om te sien watter het ek korrek en watter nie. Volgens my verslag, as ek op verslag klik, kry ek my punte en ek kan sien vraag 1, 1 uit 6, 70%, vraag 2, 1 uit 5, 20%. En ek kan sien presies waar ek dan my foute gemaak het. Goed, nadat ek deur my les oefen toets gegaan het, behoort ek my 100% te kry vir daai toets, dan gaan ek aan na vlak 2 toe. En weer eens werk ek deur 'n les oefen en 'n toets te doen. Goed, volgens ons verslag, dit is nou vir die ouers, onderwysers, sowel as vir die leerlinge, kan ek gaan kyk wat was al my toetsuitslae. Ek gaan verslae toe op my toetsuitslae. Al die toetse wat ek gedoen het, sal hierso gelys wees. Ons kyk na die een wat ons nou net gedoen het. Ek het 'n toets op meetkunde, die datum, die tyd, vlak 1 en ek het 18%. Goed, volgens hulp benodig. Dit wys vir ons waar het ons hulp nodig in die les. Omdat die lesse interaktief is, vra dit vir ons vrae direk nadat vir ons iets verduidelik het om seker te maak dat ons wel hierdie lesse verstaan het. As ons daai vragies 3 keer verkeerd kry, dan sal dit nou hierso geregistreer word om te wys daar's hulp nodig in die lesse. Volgens tydsprofiel wys dit vir ons waar ons tyd spandeer het. So 1 minuut op 'n les, vlak 4 datum en tyd. So hoeveel tyd ons op watter afdeling spandeer het, waar ons tyd gebruik. En volgens beste uitslae en gemiddelde kan ons sien, ek gaan net die beste uitslae vir ons gee. So wat baie lekker maak, want ons kan altyd teruggaan na hierdie toets toe om hom weer te doen sodat ons 100% kan kry. En volgens hierdie vlakke kan ons ook sien hoe ons vorder in ons vaardigheidsvlakke. Want dit is dan die graad 7, 8 en 9.